Goedemorgen, Dibaris. Ik groet je in de mooie naam van onze Heer Jezus Christus. Ik wil vanmorgen voor onze pastoor Clement Maan zeggen, baie dankie voor die wonderlijke voorrecht en geleentheid. Dis mos nou niet meer recht nie, dis om my voorrecht. En ik wil van hierdie voorrecht wil ek gebruik maak, want dit is wat die Heere aan een mens en aan een man toevertrouw. Die pulpit is die myne nie, dit behoort aan julle pastoor, Clement Mans. En dan wil ek ook aan die familie van Kruiskyk vanmôre dankie sê, dat jy hulle my genooi het, dat ek vanoggend saam met jy aan die tafel van die Here kan sit. Want elke keer as een mens opkom na die huis van die Here, dan kom jy op na Godse tafel toe. Kan ek jy gauw iets noem, is hier een man wat by die huis bly, hy laat nie toe dat oor sy siel gewaak word nie. Die Bybel sê dat een man van God is aangestel om oor jou siel te waak. Ek weet nie of mense die ding hoor wat ek sê nie, want baie keer dan luister jy en jy lees die woord, maar jy verstaan nie die detail nie. Jy sien, as die Bybel sê, dat God het een man gesalf om oor jou siel te waak, dan sê dit dat die Here het om vaardigheid gegee, om oor jou gedagtes te waak. Gaan ons die Here prys gee. Halleluja. Is jy met my? En as jy by die huis bly, dan bring jy nie vir jou self weg in een sweer, om jou self in het waans te plaas nie. Maar wanneer jy opdaag, dan bring jy jou in een sweer, dat die Gees van die Here, die er sy wysheid en die er sy openbaring kennis, aan jou kan krag gee, jou kan toerus en jou verstandig maak, om kragtige besluite te maak. Is dat drie mense wat die Here kan prys? Amen. So die Here is in die ding om die mind te change. Jy moet die ding verstaan wat sy spreke. Hy sê wat een man bedink, dit bekom hy. O, Heere, help my. Jy sê, as jy dink aan die strooihuisie, sal jy bly by die strooihuisie. As jy dink aan die baksteenhuis, dan sal jou gedagtes, o, Heere, want dit wat jy dink, sal jy. Dan sê, sister, gee die Heere prijs, ja. Dit wat jy dink, sal jy wees. En daarom moet jy kom na die huis van die Here, dat die Here jou denken kan verander. Want as die Here jou mind change, ek sê as die Here jou gedagtes change, dan verander God jou toekomst. Het iemand daar gehoor? Dan verander God jou toekomst. En ek wil die waarborg, vanmorgen sal jy nie weer diezelfde wees nie, want God is bezig om in die woord, jou toekomst, om jou toekomst te verander. Sê vir drie mense, vanmorgen word my toekomst verander. En weet die mense wat kom, wat hoor dat sy maatskapie gaan toemaak. Jy kom na die huis van die Here, jy kom met sad news. Jy sien, want ons leven in een tyd waar die kerk van God onder aanval is. En die duivel sit elke structuur in plek om een atmosfeer van pijn en negativiteit te creëren, om te creëren. Maar jy sien, wanneer een mens onder die geklang van die woord kom, dan het die woord die vermoe om jou te activeer, om soek te raak. Om soud te raak in een droe omstandighede. Mense verstaan nie die kracht van soud nie. Verstaan nie toe Jesus sê, jy is die soud van die aarde. Het jy gesien, wanneer gras in die winter kan hy nie groei nie. Hy slaap, maar gooi een bykie soud op sy lyf. Is hy met my? Nou jy sien, wanneer die duivel dink, hy vat jou in die tyd van droogte, hy moet dat hy waag om die kinders van die Here in droogte te vat. Want hulle is die soud. Kan jy vir drie mense sê, ek is soud. Ek is die soud van die aarde. Die duivel kan my in die droogte ook sit. Dan sal die grond vrugbaar raak, want die soud is daar. Jee. Nee man, jy gee nie die Here so lekker prys nie. Is hy met my? So sê gou weer vir drie mense, ek is die soud van die aarde.
Weet jy, wanneer die Here toe die Here sê, jy is die sout van die aarde, sê die Here, dit is onmoontlik dat jy kan afgaan. Een kind van die Here gaan nie af in die lewe nie. Hy gaan net op. Die duivel plant strikke. Hy sit vir jou slaggate in plek. Baie keer val jy daarin. En as jy daarin val, dan lag hy. Maar weet jy wat, as hy sê het nieuws, hy kan jou nie hou nie. Onthou jy die verhaal van Josef? Ek vraag, onthou jy die verhaal van Josef? Hy het hom in een put gegooi. Die put kon vir Josef nie hou nie, want hy was nie bestem vir die put. Hy was bestem, baie beslis, vir die troon. Hier is mense wat in put is, maar God sê, maak jou gereed vir jou troon. Ek voel die kracht van die Here in die plek. Sê vir drie mense, hy is hier, hy is hier, hy is hier. Jesus is hier. Nou kan ons die Here prijs, mense. Ek voel goed, ek voel goed. Ek het lus nou. Ek dink, vanmorgen toe ek hier instap, begin te sing julle pastoor een lied. En hy sing profeties, hy sê is bewus van. En iets wat vir my geweldig prikkel, en onmiddellik toe hy sing, toe sy Heilige Gees by my, en die Gees van die Here sê vir my, dat die Here gaan een salving van restauratie uitstort. En hy noem iets. Hy noem iets. En iets wat in my gees val, is hierdie woord wat die Heilige Gees na my toe bring, is sien, wanneer die Here restaureer, nou mense moet verstaan, wat is die wet van restauratie. In die Levitiese boek, 25, noem die skrywer, en hy sê, wanneer die duivel van jou gesteel het, of kom ons los die duivel, as die vijand gekom het in jou laar, en hy het een skaap gesteel, en hy word uitgevind, en uitgevang, en hy word geïdentificeer. Sê gauw vir drie mense, is belangrik om die vijand te identificeer. Jy moet nooit skaam wees om sy naam te noem nie, want hy is nie skaam om vir jou te verlei nie. As het een rookduivel is, dan is het een rookduivel. As het een skelme duivel is, een skelme, as het een hoerduivel is, het een hoer. Maar gees, identificeer hom en expose hom. Sy vir drie, expose hom. Maar jy mooi hoor. Die Bybel sê, hy sê, wanneer een skaap gesteel word en die ou word uitgevang, en dan word hy een option gegee, of anders is het nacht in garries vir hom, al is hy liggies. Hy sê hierdie woorde, hy sê, dat in die plek van een skaap, moet hy 7 skape vergoed. En nou wil ek hier iemand gauw op die voete staan, want hier is die ding aan die kom. Die Here sê, jy moet net gauw vir 3 mense een high five gee, en sê, dat my restauratie skop vandag in. En as jy klaar is, dan gee die Here prijs, want die Bybel sê, God lewe onder die lofsange van sy volk. Aktiveer! Aktiveer! Aktiveer jou blessing! Aktiveer jou restauratie! Ek kan maar gauw sê, en dan sit net gauw een, iets voordat ek begin te bedien, ga nou preek, idle nog so bykie. Die Here sê vir my, en ek moet dit aan die pastoor sê, die Here sê vir my, hier is een krachtige dier, wat nou al vir 3 jaar, op hierdie bedieningse lewe, oopstaan, maar hy word nie, hy kan nie, hy is samenhou sy enemy bezig, om net elke keer die ding, af te vee. Die Here sê vir my, die huis moet gaan in vas, en gebed. En die Here sê 21 dae. En is vaas en gebed. Sommige mense vaas net, dan vergeet hulle die gebed. Sommige mense is net in die gebed, maar hulle vaas nie. Ek het 'n wonderlike studie gedoen oor vasting. Hulle sê, wanneer een mens vaas, dan laat jy toe dat jou lichaam aan homself eet. En die dokters beskryf, hulle sê, dit is die beste ding wat met die lichaam kan gebeur wanneer hy homself eet. Want binnen
in die lichaam bouw hy soveel energie of vet op, dat die vet die bloedcellen smoor en hy sterf. En die bloedcel wat later doodgaan, hy sit om in kanker. Hy sit om in cholesterol. En dis waar die cellen begin te vir homself uitspreid. Maar wanneer hy in vasting gaan, dan eet die lichaam al die dode cellen op. En hy maak die lichaam weer splinternet. Niemand hoor hy. Is altijd een broer, wanneer hy vasting is, paaste ek gebruik pille. Dat is altijd een moederkie wat sê, paaste, maar ek hartprobleme. As jy begin te vaas, maak jy eens ruimte dat jou lichaam jou cel gezond maak. Gee die Heere prijs. Oeh, Koning Jesus. Kom ons staan, en ons lees saam die woord van die Heere. Kan ons staan? Net voor een minuut. Ek het hier baie lang hoofstukkie. Maar jy moet staan, want ek wil hê, jy moet God eer gee. Vir waar jy op pad is vanoggend saam met ons as die kerk. Psalm 23. Psalm 23 vers 5. Psalm 23 vers 5. As die Bybel het, kan jy saam mee lees. Jy berei die tafel voor my aangesig. Teenoor my teenstanders. Jy maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Jy maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Kan ons allemaal saamlees weer. Jy berei die tafel voor my aangesig. Teenoor my teestanders. Jy maak my hoof vet met olie. My beker. Vader, sien die woord. Vader, heilig die atmosfeer vir hierdie woord wat jy uit die hemel uit, Here, vandag vry maak om in mense se lewens te arriveer vir 'n manifestasie. Ek wil bid vanmôre vir my as prediker, steek my weg onder die bloed. Agter die ou ruwe kruis salf my tonglippe van klei, inspireer my deur die gees van die Here, sodat ek net myself sal spreek nie, Vader, maar dat ek sal sê so sê die Here. In Jesus naam, amen. Jy mag maar sit. Geef my net so 15 minute. Dan maak ons klaar. Jy gaan nie baie lang wees vir oggend in die diens nie. Sê vir die baar is al lang as aan die oog. Jy gaan nie baie lang vir môre wees in die diens nie. Ek lees hier op 'n psalm wat David skryf in die boek van Psalm 23. En dit is vir my 'n fenomenale psalm, 'n baie kragtige psalm. Want binnen in die psalm het David een paar dinge uitgehaal wat natuurlijk heen wys op die geschiedenis van die voorvaders. En ons moet een ding onthou, wanneer het kom by een heidense volk, al is ons gered en gewas deur die bloed van die lam, en het kom by een jood, dan staan ons baie achter in die lijn wanneer het kom by die woord van God wat hulle ken en soos ons dit ken. En daarom is het belangrijk dat een kerk moet ruimte maak om sy mense saam te vat met de toer Israel toe. Want as jy daar kom, word jy baie geleer en geonderrig, en daar is rabbies wat natuurlijk die diepte van die woord aan jou verklaar, dat jy is eenvoudig, is spraakloos. Staan jy voor hierdie manne om te hoor die diepe kwaliteit en diepte wat hulle na die tafel toebring. En ek was in die jaar 2007, was ek in die kant van Israel, en ek was bevoorreg om met 'n paar van hierdie manne natuurlijk in aanraking te kom. En een iets wat vir my uitgestaan het, hy praat saam met my, hy sê vir my, terwyl ons eet aan tafel, en ek eet saam met hulle, en jy weet, soos ons as Suid-Afrikaanse kultuur leer ons dat wanneer ons klaar geëet het, vou ons maar die doekie op wat ons die lippies afvee en so aan, dan sit ons maar weer baie mooi by die tafelkie neer, en ons voel, die is nou goeie tafel maniere, waar die jood sê dat wat jy nou doen, jy is besig om my te beledig.
En ik is zo groot geskrik, want ik het sê, dit was nog nooit in my intentie om in een vreemde land te komen en iemand in sy land te beledig nie. Voel ze me onmiddellik, wat heb ik nou gedoen? En hierdie man sê vir my, die feit dat je die doek opvou en mooi netjies neersit, sê jy vir my sonder woorde, dat my gasvryheid teenoor jou het jou gefaal. En ik vraag my, moet so 'n bietjie uitbrei, want ik wil graag weet. En hy sê vir my, want hierin, wanneer ons saam eet, dan los ons altijd die doek opgevou, nie so nie, maar ons los ons sommer so die mekaar en gooi sommer op die tafel. Dit is om vir my 'n boodskap te gee, my gasvryheid was van die beste teenoor jou gewees. En ik denk, wauw, hoe maak die ding sin? En hy sê vir my, kan jy onthou toe Jesus by die graf is en hy was begrawe. En toe die vrouwe opdaag en by die graf instap, het hulle net die opgevoude doeken kom kry, lê daar. En hy sê, wat daar gebeur het, toe Jesus die doeken opvou en mooi neersit, toe sê Jesus aan hulle wat daar kom en die doeken vind, ek was onder julle, maar julle het my nie welkom onder julle laat voel nie. Ek gaan het weer sê, ek was by julle en julle het my nie goed behandel nie. En dit was die boodskap toe die doeken in die graf opgevou was. Nou hier skryf hy in die boek van Psalm iets baie dinamies wat om my uitstaan. En hier skryf David en hy sê, U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Ek wil vanmôre saam met u praat oor die tafel wat die Here voorberei het. Ek sien baie mense hoor van 'n tafel, baie mense sit aan 'n tafel, baie mense gesels om 'n tafel, maar hulle weet nie simbolies wat die krag van enige tafel is nie. En as jy gaan kyk in Godse woord, dan is daar baie tafels wat die Here aanspreek. Daar's 'n tafel in die woestyn, daar's 'n tafel teenoor die vyand, en daar's 'n tafel wat die Here ook gee, waarin hy geen goedkeuring gee nie, maar die Bybel sê dit omgekeer. So daar's baie tafels wat in die Bybel aangespreek word, maar ons verstaan nie die taal van die tafel nie. We sien wanneer ek kom by 'n tafel, dan moet jy een ding onthou, by 'n tafel word raad gegee. By 'n tafel word natuurlik gesê dat of God of die raad geskik is. We sien wanneer 'n mens praat van 'n tafel, by 'n tafel noem hulle dit ook dat 'n tafel is die plek van voorsiening. We sien wanneer 'n mens behoeftig is, dan word vir 'n behoeftige man 'n tafel gedek vir sy behoefte. Is jy met my? So wanneer daar ook groot besprekinge afkom, dan word die tafel gebruik om raad op die tafel neer te lê. Wanneer daar probleme in gemeenskappe is, dan roep die presidente, sy presidentskappe en sy personeel en hy sê, kom ons gaan sit aan die tafel en ons gaan kyk hoe ons die probleme kan elimineer. Dit word nêrens op 'n plek gediskus behalwe by 'n tafel nie. 'N tafel speel 'n fenominale rol. Sê vir iemand, 'n tafel speel 'n fenominale rol. En as David hierdie stelling maak en sê, dat luister mooi, u berei die tafel voor my aangesig, dan moet jy hier niets onthou, dat hierdie tafel is nie enige tafel nie. Net om vir jou 'n bietjie te gee, die kwaliteit en die kuns en die vermoë van hierdie tafel. Toe Jesus sy asem op die kruis uitblaas, toe Jesus het net afgedaal in die doodryk om die sleutels van die doodryk te gaan haal nie, maar Jesus het afgedaal met 'n mandaat op die tafel om te sê dat dit die plek waar ek nou is, is ek uit myself uit nie, dit was op 'n tafel gediskus dat ek moet hier afkom en die sleutels moet jy oorhandig. Ek het reg gekry op die tafel. Toe hy hang op die kruis en almal lag vir hom, almal bespot hom, het hy nie omgegee vir die bespotting nie. Hy het eenheids geweet dat dit wat hier plaasvind was al lank al gediskus in die hemel op die tafel. Kan drie mense die Here prys? Wow!
En dan moet je weten dat met alles wat gebeurt, toen hij verraai was, toen hij verloon was, alles wat plaatsgevonden het onder die zon, dat was de skas op een tafel. Nou zei David, u bereid die tafel voor mij aangezicht. Je ziet wanneer die Heere bezig raak, nou moet je mooi verstaan, hij zei, u bereid die tafel voor mij. Zo die Heere, wanneer die Heere voor jou een tafel bereid, nou moet je mij mooi verstaan, luister gewoon mooi. Ga gewoon voor jou dat noem. Hij zei, u bereid die tafel voor mij aangezicht, teenoor mij, die vorige teestander. Is iemand wat jou in elke gebied van jou leven teenkanting gee. Jy sien iemand wat jy sien, dat jy gaan opkom in die leven nie. Dat is iemand wat altijd sit en jou ondergang beplan. Wat eindelijk net kwaad praat en wanneer in jou teenswoordigheid kom, dan is daar goeie dinge, maar hy soek die kwaad en die goeie. Dat is een teestander. En nog een woord voor teestander beteken vijand. Iemand wat vijandig gesind is. Is iemand wat gaan kyk wat er wapens is geskik om vir jou uit te halen. Hij weet precies wat is jou ammunitie. Als ik verwijs naar jou ammunitie, hij weet wat jou sterkte is. Hij weet wat jou kracht is. Hij weet wat jou diepte is. Je moet niet die duivel onderskat, die mama. Je moet ook die duivel onderskat, die mijn broer. Hij weet wie je is. Maar als hier niets wat ons voor hem kan zeggen, ik is niet alleen hier. Waar jij mij hebt, ik zeg niet dat jij het mij overwint. Ik wil het weer zeggen, waar jij mij hebt, sê nie vir my dat jy het my oorwin nie. Waar jy my het, was deel van die discussie. Hey! Jy, my vijanden mag lach, my vijanden mag roemen van my positie waar ek is. Ek mag miskien nie werk het nie. Ek mag miskien nie geld het nie. Ek mag miskien nie kar het nie. Ek mag miskien nie huis het nie. Maar my positie is op die tafel. Hierdeur. Iemand moet my hoor. Voor waar ik is en waar die ik ga, was deel van die discussie op die tafel. Ik weet niet wat het God voor mij in gedachten is. Maar waarmee ik zit, ik vat vrede voor mijn plek waar ik is. Want het is niet oor nie. The best is yet to come. Zeven, vijf mensen. Draai gewoon naar vijf mensen, zeven, vijf mensen. Die beste is op pad. Nee, dat is anders wat jy nou gegeet. Hulle is so, jy moet so lekker mee jou saam. Kies vir jou ander vijf mense. Woe, nou kan ons die Heere prijs. Heere. As jy met my. Nou hier is drie tafels waar die Heere wil ek moet praat saam met jy. Hier is een tafel waar die Heere praat. Een tafel teenoor jou vijand. En hier is een tafel in die woestijn. En dan praat die Heere van nog een tafel. Hij praat van die groot maaltijd. Nou kom eens wat gewoon net gewoon naar die tafels. Zeg of jou neighbor, die tafel is fenomenaal. Nou die Bijbel praat van een teestaander. Ik heb nou gepraat van een teestaander. Ik heb hem gebracht naar een vijand. Maar wat betekent een vijand? Een vijand verwijs aan jouw haters. Mensen wat jou haat zonder oorzaak. Jy het hulle niks gedoen nie. Hulle het gehoor van wat jy gedoen het of waar jy gedraai het in jou toekomst en jou verlede. Hy tep sy man by die stoer, hy raak ook sy man. Hy join op met jou enemy steen jou. So my hond, nou sit jy nie net met een enemy nie. Jy sit met een tros van hulle. O Heere. Jy sien toe Jesus aangeval word op die kruis, toe was hy nie door een demon aangeval nie. Hulle het opgejoin as sy army. Die Bijbel sê het hom gebesoek. In sy bediening het hulle hom gebesoek twee legioene. Een legioene 6000 duivels of 6000 demone. Twee maak 12. Dis die troepe wat teen Jesus opgetrek het. Nou kan jy imagine toe Jesus op die kruis hang en wat die troepe het hulle nie toegekom nie. Maar terwijl hulle lag hierboe, toe is Jesus alweer bezig in die hel. Want toe is die hel leeg. O, iemand moet my hoor. O,
Jy sien dat God kan baie keer een ding so verkeerd om recht gebruik. Dan denk jy nog as die duivel as het lang al die Heere wat met jou bezig is. Iemand moet my hoor. Is hy met my? O, Heere, jy moet dit een ding onthou, dat baie keer kom jy in die storm, dan sê jy die duivel het nou net dit en dit gedoen, dit is lang al nie meer die duivel, want alles wat gebeur onder die son, gebeur onder die toelaatbare wil van die Heere, en daar waar jy nou is in jou leven, het onder die toelaatbare wil van God gebeur, maar sal God jou daar bring, en jou nie daar deurvat nie. So moet nie denk dat daar waar jy nou is en waar jy jouself bevind dat dit is klaar praat. Moet nie praat soos die enemy of die vijand van jou praat. Die vijand sê dit is klaar praat, maar die tafel sê een nieuwe begin. Hoor hoe mooi. Ek sien nou nie van die ding, because why die Heer is bezig om mense uit hulle omstandighede. Ek verklaar het in die naam van die Heer in die atmosfeer. Vandag kom jy uit. Sê vir iemand, ek kom uit, ek kom uit, ek kom uit. Ek gee nie om waar die duivel sê nie. Ek kom uit. Nou sommige mense, as jy so preek, as sê hulle nie, dit kan nie waar wees. Hoe kan die Heer dan die duivel gebruik? Die Heer kan hom gebruik. Die Bijbel sê in die boek, Jesaja 54 vers 16 en 17. Hy sê dat hy die verderwer geskaap. So dit wat God geskaap het, kan nie maak en doen wat hy wil. Want selfs oor hom is een grens aangestel. Baie keer gaan hy uit om vir jou te destrooi. Maar selfs hy gaan na jou toe. Dis waarom toe hy gaan na Job toe. Toe dink hy half een Job uit. Maar hy sit een nieuwe lied van geloof in Job se mond. Hy sê, in the good times, even in the sad times, even in the bad times, I will always praise the Lord. Jy weet, sommige kere wil ons net die Heere prijs wanneer het goed gaan. Maar baie keer moet God jou gee vir die enemy. Want die Heere wil hê dat die enemy moet jou bykom. Dat jy ook weet dat in die slechte tye, dat God ook daar is. Luister hierna, luister hierna. Joseph was in die tronk. Maar in die tronk het hy ook vijwe gekry. Want toe raak hy die voorman binnen. Hy was een slaaf in die huis van Potifar. Maar hy raak een manager. Iemand moet my hoor. Jy sien, jy kan die trials gaan. Maar dat is net een ding. Jy sal in jou trial uitstaan. En luister. Ek wil vandag vir die kerk van God sê. Jy is gered om in te fitte. Jy is gered om out te staan. Kan 10 mense die Heere prijs in hierdie plek. Ja. Ha? Jy is gered om uit te staan. You are saved by God's grace to stand out in life. Not to fit into company, but to stand out. Oh, sê vir die Heere, ek staan uit. Ek staan uit. Heere, help ons. Nou moet jy die ding verstaan, die haters is op jou. En wanneer een hater is, jy sien een hater is een skelme ding. Een vijand is in jou gezicht. Een teestander, hy maak het bekend in die vergadering, hy sta in jou tee. Maar een hater is subtiel. Dat is in elke drie van hulle het verskillende karakters, o Heere. Die hater is subtiel. Hy discuss jou in die donkerte. Hy hou raad in vergadering met al jou enemies. Die hater is so. En op een mooie morgen, dat slaat hy toe op jou, wanneer jy dit die minste verwacht. Maar wanneer jy in die Heere is, dan moet jy een ding weet, dat selfs die haterse denken en die haterse hart is klaar op die tafel vastgestel. Luister gewoon mooi. Die hater kom nie tot haat dier homself. Die hater kom tot hom of tot sy volle potentiaal, omdat hy was ook discuss in jou tuinzong. So vir jou, soos dit vir Jesus, Heere, help my, laat ek preek. Jy sê, soos dit vir Jesus, nou moet jy gauw vir my hoor, toe Jesus sy tydlijn betree, toe kom Jesus na vore, om op die aarde te lewe. Jy het ook een tydlijn, wat die Heere vir jou gee, om op die aarde te lewe. Maar toe Jesus in sy tydlijn, op die aarde begin te lewe, moet jy een iets onthou, was die 12 nie dier Jesus gekies nie. Die 12 was al klaar, in die hemel op die tafel discuss. En nou,
Judas het nie vir Jesus 'n prys nie. Judas was ook diskus op die tafel. Luister, nou wat ek jou sê, daar is so baie Judas in jou lewe, maar moet nie vir my haat hier, want was het nie vir Judas hier, so Jesus nooit by die kruis uitgekom het hier. Was hy met my? In plaas dat jy vir Judas sien, ek preek nou vir iemand, in plaas dat jy vir Judas sien as 'n enemy, kan jou eerste Judas vir jou 'n blessing raak. Is hy met my? Nou dit is waarmee die Here besig is, want hy het hom opgeset. Kyk hoe mooi, Job was geseend, en toe die duivel, luister, by permissie kry by God, om vir Job in die hande te kry, toe moet die duivel nie dink, dat hy kom met sy streek, sy slinkse planne nie. Elke slinkse plan, was al reeds op die tafel gediskus, en van die tafel is, was het aan die duivel gegee, want die Bybel sê, God sal nooit toelaat, dat jy bo jou kragte versoek word. Maak het sin! Oh, ja, maak het sin! Dat sê duidelik, dat alles onder die son, en onder die hemelruim, is deur God bepaal. Selfs jou probleem waar jy nou is, het jy vir God verras. Het jy al gesien wanneer 'n mens begin te bid, en jy het gefaal, dan sê jy al, Here, ek het dit nie so bedoel. Maar in die hemel, was het al klaar vastgestel, dat jy moet die route deurgaan. Dis jou pad. Sommige mense, as jy daar deurgaan, dan sê hulle nie, hy is nou heel verlore. Hy weet nie dat hy was ook God se pad, en sy plan, hy moet die deurgaan. Op pad die hemel toe, dat sê nog nie, dat sy nog nie by die hemel uitkom nie, of sy nie by die hemel gaat uitkom nie, dat is jou route, al wat ek in u moet doen, volhard tot die einde, die Bybel het nie gesê, dat sy gaan nie afvallig word nie, God het nie gesê, sy gaan perfect wees nie, sy gaan een struikelblok wees, sy gaan val, maar die Here sê, moet nie kwot nie, staan weer op, halleluja, en moet nie laat die vijand jou beroof nie, want as een mens gaat lees in die boek van Romeine, maak hoop daar, dat jy samen kan lees, man. Romeine 5, hoor hoe mooi wat sê nie, Romeine 5, vers 20, hy sê, maar die wet het daarby gekom, so dat die misdaad so meer word, en waar die sonde meer geword het, het die genade nog meer oorvloediger geword, as een level van die, sy naam is sonde, sy naam is genade, het jy my? As die sonde increase om jou te attack, kyk hoe Jesus die sonde, as hy nou increase die sonde, so my ander oor het jy nog gesien, ek het al twee handen gelig, want het is onmoontlik dat die sonde op die selfde level kan kom van genade, as die sonde meer word, dan groei die genade automatic, die genade bly net groter, jy, kan ek het weer sê, die genade bly net groter. Ek sê, die genade bly net groter. So as jy tot bekering kom, dan is het onmoontlik dat jy verlore kan gaan. Die genade is gegee, nie om meer sonde te doen nie, maar om vir jou een ontsnappingsroute te gee, om uit sonde uit te kom. Gee die Here prys. Is jy met my? Sommige mense sê, pastoor, hoe preek jy nou? Soos kan maar sonde nie, ek sê nie, jy moet sonde gee. Ek sê, die genade is gegee, dat jy kan een besluit maak, dat die ding is besig om my dood te maak. Ek kan nou oorkom in toe, en as ek hier is, as ek uit. Halleluja. Nou moet jy die ding verstaan, wat hier gebeur. Nou sê haters in die donkerte met jou besig, en hulle werk saam met jou. Maar nou sê die Here, moet nie waar nie, al is die haters, al is daar vijande, al is wie daar, hier is een tafel wat al reeds vir jou gedek is, en die tafel is nie net vir jou bedekkie, die tafel is so gedek, dat het ook jou vijande sal sien. Nou moet jy verstaan, dat wanneer jy miskien een dies gaan, of een dip deur gaan, dan lag mense vir jou. Hulle bespot jou, hulle bespreek, hulle discuss jou, maar luister mooi wat die Here sê, moet nie luister na hulle nie, want hulle is nie die raad vir jou leven nie, God het die raad op die tafel gesit, wat hulle nie weet nie, dat waar jy nou deurgaan, gaan hulle morgen vir jou nodig het, dat jy vir hulle moet guidance gee, as hulle daar kom, jy, is jy met my, ja, en nou as jy gaan dier een dal, waar hulle die bank jou huis wil kom afhad,
jou kar wil kom afvat, en die Heere kom jou op een laatste minuut deur, en die Heere geef vir jou een deurbraak, en die Heere wijs ook vir jou in die tyd, wat jy gesien het, hoe alles jy dit gaan verloor. Weet jy nie dat die Heere is bezig om in dieselfde krisis met jou pad te stap, om jou geloof te bou, en jou verhouding af te rond, om jou dieper inzicht te gee, wie en wat die Heere is, maar as jy ander kant deur is, dan lig die Heere die juk, en hy laat jou vrykom, en hy laat jou weer suksesvol kom, maar nou kom jy nie net uit, om te weet dat die Heere het jou deurgekom, en nee, jy het uitgekom met raad, jy het uitgekom met wysheid, jy het uitgekom om een verskil te maak, in iemand anders se lewe. Oh my God, sê vir iemand, waar ek is, is nie om ten gronde te gaan nie, maar om een verskil in iemand anders se lewe te maak. Nou gee God die Heere prys vir hy. As ons gaan lees in die boek van Psalms 78 vers 19, en ek wil het sommer blaai so toe, 78 vers 19, hoor gou mooi wat sê, hy sê iets baie dinamies, hy sê hier, hy sê, en hulle het teen God gespreek, hulle het gesê, sou God een tafel kan dek in die woestijn, sal God een tafel kan dek in die woestijn, kom ons kyk gou na die plekkie woestijn, woestijn praat van een plek van droogte, is hy met my, en hoeveel van ons, heidiglik nou, moet nie veel sterwe jou nie, is in een plek van droogte, steek jy hand op, as jy nou in een plek is van droogte, want hy is nies vir jou, as jy in een plek van droogte, steek gou die hand op, die Heere wil het sien, because hy gaan het nooit weer opsteek nie, o Heere, ek profeteer, die hand gaan nooit weer op, gee die Heere prijs, die hand gaan nooit weer op, hoor gou mooi, een plek van droogte, praat van een woestijn praat van een plek van droogte, maar droogte kondig ook een seisoen aan, en nie een klimaatie, is hy met my, en weet jy wat wil die Heere doen, die Heere sê, die enemy, wanneer hy met jou bezig raak, dan het hy een klom swere en plekke vir jou in plek gesit, want een enemy sien jou nie dat jy moet voorin toe gaan nie, een enemy wil vir jou kry in een seisoen wat hy vir jou kry uit, maar die is maar net jou enemy se gedagtes. Maar nou sê die Heere, so right, ek sal allow dat jou enemy jou soon toe vat, maar ek wil vir die enemy een iets wees, oh Heere, as jy in die woestijn in gaan, wil ek om net een bykie wees, wie is jou God, Heere? Want selfs, hoor mooi, wat skryf die Heere in die boek, wat skryf Jeremia, wat profeteer hy oor die volk Israel in die boek van Jeremia, hy sê, in die tyd van droogte, sal God jou blad groen hou, wanneer die Heere een behaag het in jou, het maak die saak hoe mense na jou kyk hy, en wat hulle teen jou leven beplan hy, hoe die bose inkom om jou uit te haal hy, wat God vir jou in plek het, kan niemand verander hy, en die Heere gaan ook die verskonings maak, vir waar hy jou wil sit nie. Het jy al gesien? Baie keer kom het so dat, wanneer jy in die druk gaan, dan maak een mens baie keer poor decisions. Die decision wat jy maak, is jy altyd so up to date nie, is jy met my. Baie keer poor decisions, dan kom jy uit baie keer as a failure, in jou besluit. En het lyk nie mooi, vir andere en jou vijande, by die situasie uit, hulle vat het verder. En weet jy wat gebeur nou? Dood eenvoudig, die Heere laat het ook toe, want die Heere het een plan met jou en ook een plan met jou enemies, want met hulle is een story wat hulle vir jou het en jou uit mekaar uitskeer wat hulle vir jou in hulle in een seisoen wat hulle vir jou create, een season van droogte. Nou sê die Heere, omdat ek een baan die kind het, julle weet nie dat julle is opgeset het, want ek is bezig om die ou se getuie te bou. Dis sien, want die ou, ek weet wat oor 4 jaar vorentoe gaan gebeur, daar gaan een droe seisoen oor die hele aarde kom, maar wanneer die seisoen die aarde hiet, of jou provinsie hiet, of jou gebied hiet, of selfs daar in jou township hiet, of in die Weskaap hiet, dan het ek een man die die storm gevat, een man getuie gegee, een man voorbereid met een boodskap vir die droogte, en hy sal aankondig hoe groot, hoe dynamies, hoe krachtig die God is wat omgeondersteun het. Is daar 3 mense wat die Heere kan prijs? Heere, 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 Halleluja. Nou moet jy weet,
Jy is in 'n droë seisoen. Die Here sê, ek sal nie vir jou, jou saak is op die tafel. Ek dek 'n tafel in jou season vir jou. Nou moet jy weet, nou, wat is alles op die tafel? Kom eens kyk. Wanneer 'n mens kom by 'n tafel, dan is daar altyd kos op, daar's vrugte op, daar's boeke op. Daar kan sommer TV op kom. Computers is op. So my ander woorde, daar's informatie vir die siel. En daar is ook raad. En daar is ook vrugte en appels en groente en as enige kosserij wat daar is daar. Voedsel is genoeg. So wanneer die Here besig raak met ek en u, moet jy een iets onthou, alles is klaar op die tafel. Wat het ek gesê, wat is 'n tafel? Sê gou vir drie mense, tafel is 'n plek van voorsiening. Right, hier kom het nou, ons gaan nou spreek, geef my nog so 5 minute. Nou, moet jy gou verstaan, die Bybel sê in die boek van Jeremia 29 vers 11, ek koester aangaande jou gedagtes van voorspoed en nie van onheil, maar om vir jou 'n hoopvolle, so baie keer is jy in onheil, maar die gedagtes is die onheil. Selfs jou onheil is besig om jou te lei na jou voorspoed. Baie keer kan mense die dinge verstaan nie. Joseph het gekom en gesê, nee, wat? Jy sê, ek het 'n droom gehad, en die Here het gewys vir my, julle gaan allemaal voor my buig. Sien jy, hy het arrogantie gehad. En die Here sê, right, ho, ek het jou gewys waarna toe, as ek met jou lewe op pad, maar jy besit so'n bietjie arrogantie. Kom, ons geef vir jou put vir jou arrogantie. Sommige mense wil net nie die ding verstaan waardeur hy gaan om vir die Here te vra, hoekom het u my hierdeur gevat nie? Want daar is iets by jou wat die Here wil uithaal, maar jy praat nie oor daai ietsie, jy praat net oor die niets, maar nie oor die ietsie. Nou, kyk nie. En nou, sien die Here, okay, jy het nou so 'n bietjie jou attitude gechange, nou sê die Here, bring oor die kamele, bring die kamele, hoe kom die kamele? Dan sê die mense, geef vir my die slaaf, ek gaan hom koop met jou. Vat die Here vir jou hierdeur na Potifar se huis toe. Kom jy daar in Potifar se huis, nou is jou lewe bietjie beter as die put. Kom jy hier in Potifar se huis, neem die Here vir jou op en die Here gee weer vir jou guns. Onthou, die man is 'n slaaf, maar hy raak manager. O, Here, ja. Iemand moet die ding verstaan. Wanneer die Here vir jou guns gee, gaan die Here jou in die test wat, but you will be still outstanding. Daniel, hulle was weggevoer in ballingskap, but yet they were outstanding. Iemand moet die ding verstaan. En die Here vat hulle en die Here bring hom in die Potifar se huis. Hy bou, vraag die waar, bou hy een reputatie op van verkrachting in die huis van Potifar. Wie het gesê, as jy die Here gaat dien, jy gaan nie reputatie kry nie. Baie keer moet God jou reputatie gee, dat allemaal jou naam kan hoor. So die morgen as jy in die troon kom, maar weet allemaal wie jy eindelijk is. Kan iemand my God een prijs gee? God werk verkeerd om recht. Halleluja. So moet nie dink, vir waar jy nou is, jy is upset nie. Met die upsetheid nie, wat ek nou net gesê het, baie keer vat die Here jou in die strijd, om vir jou wat te doen, om jou te ablif, om jou te vat na jou blessing toe. Sê gou vir iemand, ek is dankbaar vir my strijd. Jy, sê gou vir iemand, ek is lief vir my strijd. Want as dit vir jou strijd is, gaan jy nie kom waar jy moet wees nie. Draai gou na drie mense, sê, kry jou strijd lief, kry jou strijd lief, kry jou strijd lief. Kyk hoe mooi wat gebeur. Nou moet jy verstaan wat gebeur. Op hierdie tafel is daar genesing. Op hierdie tafel is daar voorsiening. Op hierdie tafel is daar bevrijding. Op hierdie tafel is daar vrede. Op hierdie tafel is daar beskutting. Kom, ons gaan gou terug na Jehovah toe. Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Kodek, Jehovah Rafa. So my ander woorde, God sy hele naam is gedek op hy tafel. So as die enemy jou voorsiening wegvat, hy mag dit doen, want God het al klaar voorsiening gemaakt in sy naam,
op die tafel om van jou voorziening te maken. Als die enemy komt met ziektes, hij komt met kanker, hij komt met hoge bloeddruk, hij komt met al die kwalen, dan moet je iets voor hem zeggen. Zeg net voor hem, luister om maat, ik heb slechte nieuws voor jou, want mijn God heeft voor mij een tafel gedekt tegenover jou. Ah, kan iemand mijn God een prijs geven? Maak een zaak of ik kanker hier is niet. Ik geef voor ons om mezelf expiring date. Door 2 weken zal jij niet meer daar wees niet. Want die Heere het voorziening gemaakt. Die baas heeft jou gevaaien. En jij was, jy het een goede salaris verdien. Weet je wat zei die Heere? Geen net zo 2 maanden kans aan raak jy jou baas baas. Ik weet niet hoeveel geloof dat nie. Ik weet niet hoeveel geloof dat nie. Maar dat het al gebeur. Want hoe baie het die van Joseph, hoe baie het die van Joseph geminag hy. Baie het hom geslaan met stokken. Toe hulle oe uitveer, toe sit die man tweede bevel. En hulle moet buig voor hom. Kan iemand my God prijs vandaan? Ik wil draaien met die woord. Oh, die Heer is bezig met iemand vanmorgen. Nou moet je weten. Wanneer ons praat van die voorziening. In die boek van, in die boek van Lucas. In die boek van Lucas 14, 15. Praat het van die maaltijd. En hiermee wil ik toemaak, klaarmaak. Die Heer gee je opdracht. En hij nooi hulle allemaal. Hij nooi die genooides. En die Bijbel sê die genooides het elkeen een verskoning gehad. Weet jy wie sy genooides? Is die kerk. Kom, ek bring jou gewoon nader. In Jesus' termen was het die Jode. En hij sê, gaan nooi hulle in die lane. Gaan nooi hulle in die pleine. En bring die verlamdes. Bring die verminktes. Bring die wat gebrekkig is. Bring hulle allemaal. Wie is die? Die heidene. En die Heere sê, laat hulle kom. En die Bijbel sê, daar was een massa wat gekom het. En terwijl hulle opdaag, moet jy iets onthou, dat wanneer een mens een bruiloftspaar partijtje het, dan word hulle genooi naar die sale toe, is jy met my? En terwijl hulle genooi word naar die saal toe, moet jy iets onthou, dat die persoon wat hulle nooi, weet precies hoeveel gasten hy moet accommoderen. En die gasten wat hy accommodeer, moet jy weet, hy het vir elke tafel voorziening gemaakt. Maar hier is die dynamica van die ding. Dat elke tafel wat in hy saal staan, het precies diezelfde hoeveelheid inhoud op hom, as wat die ander een het. Wat wil ik vanmorgen vir u sê? Dat nou dat ons bij die Heere is, sê dat u vir my, dat het gaan net goed met mij nie. Dat die tafel wat ik nou betree, is net vir my bedoel. Die tafel wat God vir u vandag wil sê, wat vir my bedoel is, is ook vir jou bedoel. So ophou in Godse huis kom, dan voel je minderwaardig. Ophou voel dat iemand anders jou minder laat voel dat jy minder werd is. Nee. Jy sien, wanneer een mens bij God sy huis inkom, is daar een tafel gelijk gedek vir elk een wat in die plaats. So met ander woorde, wanneer die Heere begint de motors uitdeel, en jy het die jou ene gekry nie, en hy het dit aan die kerk uitgedeel, moet niet despondend word nie, moet nie ongemotiveerd word nie, want die feit dat jou sister een motor gekry het, is it's a very clear sign that God is still in the neighborhood. Gee die Heere prijs. Is daar mense waar die Heere kan prijs? En jy weet op een tafel, nou moet jy weet, wat betekent dit? Dat is guns wat gegee is aan die tafel, is ook een guns wat gegee is aan. Nou wat betekent die woord guns? Guns betekent eindelijk genade. Genade betekent onverdiende guns. Die tafel wat vir jou gedek is, kom jou nie toe nie. As jy moet leven in die Oud Testament, moet jy lang al dood gewees het. Is jy met my?
Maar u gee die Here vir jou genade. En die Here gee vir jou guns. Nou, baie mense verstaan nie die dinge. Dat guns, genade is nie net een factor in genade nie. Daar is baie meer as een. Dis waarom Paulus skryf in die boek van 2 Korintiërs 9 vers 8, dat God het mag om alle genade oorvloedig te maak. Alle. Alle sê meer as. Wow. Ek sê ons is maar net hier by een. Dan denk jy, nee, ek ken die Here alright met die een. Nee. Jy moet nie alright wees met die een nie. Soek die ander drie. Dat is vier. Ek het so 'n bietjie in die Bybel rondgedelg en gesoek en gesoek. Ek kom op vier af. As jy kan 5 en 6 kry, kom praat met my. Maar ek het vier vir jou. Die een wat ek vir jou wil gee, nommer 1. Die een genade, jy kan maar neerskrywe. Kom in vywe. Kom in vywe. Wat is kom in vywe? Net om vir jou so 'n bietjie duidelikheid te gee. Is nie wanneer jy opstaan in die oggend en jy gaan was jou gesig. Is kom in vywe. Feit dat jy loop, is kom in vywe. Feit dat jy kan praat, is kom in vywe. Feit dat jy kan sien, is kom in vywe. Feit dat jy met jou hande kan werk, is kom in vywe. Kom ons kyk hoe, waarvan praat die pastoor? Hoeveel mense staan op, maar dan sit hy in 'n reistoel? Hoeveel mense skrik wakker, maar hy kan nie die dag sien nie? Hoeveel mense luister na musiek, dan is daar baie die wat dit kan hoor nie? Is jy met my? En dan neem jy hierdie genade, neem jy van selfspreken. Jy neem eens notisie van dit. Jy weet eers dit is genade nie. Jy dink jy ondersoek eers wat genade is. Jy neem dit van selfsprekend. En dit is genade. Dit word genoem kom in vywe. Die volgende een is redemption vywe. Redemption vywe, bekeringsgenade, reddingsgenade. Onthou, wanneer 'n mens tot bekering kom, is nie jou besluit wat jou tot bekering bring nie. Don't get confused. Don't get confused. Dit is guns wat God gegee het vir jou om by daai dag op hy spesifieke uur by die kerk uit te kom en hy spesifieke boodskap te hoor. En daai spesifieke dag was die Heilige Gees daar. Dat was genade. Dat was guns wat God vir jou gegee het. Sodat jy 'n besluit kan maak. God kon hy guns terughou. God kon jou hart verhard het dat jy moes wegbly van die kerk af. Maar jy sit vanmôre hier want God wil die vir jou gee. Gee die Here prys. Nou gee die Here vir jou daai guns, want hy guns is op die tafel. Nou gee die Here redemption guns. Hoor gou mooi. Wat skryf in die boek van Titus 2:11? Hy sê dat God se genade het aan alle mense verskyn. So hy, daai genade verskyn aan almal. Ek gaan dit weer sê. Redemption 5, God se reddende genade het aan alle mense verskyn. God maak seker dat jy te verskoning het. Maar daar's een iets wat Paulus skryf in die boek van Timoteus, hy sê almal is 'n deel van die bekering. Nou gaan ek gaan baie kras klink. Sommige mense is bestem om verlore te gaan. Maar as jy tot bekering kom, moet jy weet dat jy guns by God gekry. Wil jy nie God die Here dank vir jou guns wat jy gekry het? Duisterman, is daar nie meer mense? Is daar nie meer mense wat die Here wil prys in hierdie plek vir sy redding van sy dier en kosbare siel? Lig die naam van die Here op in hierdie plek. Maar kom te God te prys vir die redemption vywe wat die Here op jou lewe uitgestort het. Luister gou mooi na. Die volgende een is special vywe. Dit is special vywe. Jy kom by 'n plek en jy hoor, jy is miskien daar onder van Namakoland. Wie is van Namakoland? Steek hou op en moenie skam, daar is ons. Dit is 'n baie mooi plek. Baie klipperig, maar mooi. Kyk hoe mooi. En is in wat gebeur is dat nou hoor jy in Namakoland,
hier in Gordons Bay, so bietjie is daar een groot plek wat nou verskrikkelike klomp mense gaan aanvat, want die staat het nou hierdie plek oopgemaak. En nou as jy is nou in Namakoland, die plek maak oor 2 dae oop, of andersom, jy kom uit Namakoland uit, maar jy kom ook nou Kaap toe vir, om 'n job te kom soek. Jy kry ons dat uit het die mense, hulle doen verskuivings, want hulle wil die nood moet gecover word. Nou kom hy in die Kaap en hy kom by Antisana, gaan hy thuis by Antisana en Antisana sê, jong, Koosie, weet jy van hy plek wat morgen opgaan? Hy vraag wat die plek, Antisana? Antisana sê, jong, die staat het nou hier een wonderlijke plek en die mense krijg het verskrikkelijke goeie salarisse verdien. Bel gauw daar vir bel, Koosie, bel sê maar daar vir Gert, bel vir Gert. Bel jy daar vir Gert en Gert weet al van, vir 3 maanden al voor die tyd. En nou die next dag, besluit ook Koosie ook, hy het nou net gister aangekom by Antisana. Hy gaan maar so'n bietjie laat opstaan. Die ander mense, die ander persone, is al 6 uur voor hy plek sy hekke. Want as hulle die mense sy name gaan noem, of mense aanvat, dan wil hy sommer heel voor in die lijn staan. Hier kom ook Koosie, 8:30 aangestap. Die mense staan al van 6 uur af. Kom Koosie aangestap na hierdie plek toe. Terwyl Koosie staan, Koosie so heel achter. En net uit dit wat Koosie daar achter staan, kom die voorman of die baas kom uit van die fabriek en hy kyk so oor die skade en hy kies jy en jy daar heel achter en jy kom julle 3 gou saam my. Hy vat hy oggend net 3 en Koosie is 1 van hulle. Nou die is special favor. Gee die Here prys. As jy met my. Die is speciale guns. Dit is speciale guns. Nou moet jy verstaan. Baie keer baie eenvoudig, kan ek nog een illustratie maak, baie eenvoudig, jy kom in by jou mall, jy is as hierdie mall so vol gekarre is, net die waarie, en jy kom by jou kar, en jy sien ook, tjoe, ach Heere Jezus, is hier dan vanmorgen nie, is jou plekkiekie vir my nie, en jy reis so deur, en jy dink, jy wil hem iwer so na by die deur staan, en jy kom met jou groot jeep daar in, en nou sien jy, hoe staan die karre, joh, het is onmoontlik, ek weet die wagen, ek my kar pakkie, want hier is die plekkie, terwyl jy nog op pad is daar na die deur van die mol, trek daar een motor uit en jy trek in. Die special favor. Gee die Here prys. En as daar een wat hulle noem mega favor. Mega favor. Luister gou mooi. Almal van ons kan nie miljonêers wees nie. Nou weet jy wat? Die Jode in die boek van Deuteronomium 1 vers 11 skryf as die geskrewe is het so gerig, mag die Here die God van julle vaders by julle 1000 maal byvoeg. Nou die Griekse woord vir mega beteken 1000 meer. 1000 meer. Nou hier so in die boek van Deuteronomium 1 vers 11 is het duidelik waar God sê, kom ons lees het saam. Kom, jylle kyk nou vir my so, jong. Kan nie waar wees, hoe praat hierdie pastore nou? Kom, ons kyk gauw. Mag die Heere, die God van jylle vaders, by jylle byvoeg, 1000 maal soveel as wat jylle is. So daar is een mega vijwe op die Jode. Nou gaan wees jy vir my, arme Jood. Kry om nie. Want hy guns is oor hom geproklameer. Dat ris op die Jood. Hy is een entrepreneur van geboorte af. Hy het nog eens sy kop by die hoem uitgesteek. Hy kom hy so met hy blessing uit. Sorry nou vir die. Dit klink baie raf. Maar dit is so. Daar is een seën op hulle uitgespreek. En wanneer Paulus praat van dat sy genade is vir my genoeg, dan sê Paulus, dit behoort nie net meer aan die Jode nie, dit is nou ook vir my gegee. Ek wil weer sê, toe Paulus sê sy genade is vir my genoeg, toe sê Paulus, al 4 wat aan hulle behoort, behoort nou aan die kerk van Jesus Christus, gee my God een prijs. En nou wil ek toemaak, baie mense sit in behoeftes, ons sien dat ons hele land is onder die aanvalle, het gaan van sleg, wat is het woord wat nog slechter en sleg is? Baie sleg.
Het gaat van slecht tot baie slecht. Maar ik wil vanmorgen voor u sê dat die Heere het vir hierdie huis. Ik weet nou niet, die Heere laat mij toe. Terwijl ik daar sit, sê die Heere die huis moet vast. Maar weet u kom die Heere die huis moet vast? Hier is een open deur wat betree moet word. Die kerk sit, hy weet eens wat is oor om open. Maar die Heere sê, as jy vast, gaan ek jou treurig om in te gaan. Gee die Heere prijs. Lemmens? En nou, wil ek vanmorgen draai met die woord. Jy sê, het maak nie saak hoe die enemy op jou deurdrempel kom nie. Maak nie saak hoe jy al gepenetreer het. God wil vandag aankondig, dit was nog nooit oor met jou nie. Jy is nie klaar nie, dit waar jy nou is, kondig net aan dat een nieuwe seizoen en een nieuwe dag gee vandag geboorte. Ek wil hem op jou voeten staan. Gee vir 5 mense, die syfer 5 verteenwoordige genade. Loop na 5 uitgesoekte mense in die huis, sê vandag is een nieuwe dag van zeninge. Een nieuwe dag van nieuwe dinge. Een nieuwe dag van nieuwe dinge. En as jy klaar is, dan gaan jy terug na jou plek toe. En dan sê jy, dankie Heere, dan gee God prijs in die plek. Maak een groot geraas. Making a joyful noise unto the Lord. Gee die Heere eer. Gee die Heere prijs. Lig sy naam op. Halleluja. Hy is geweldig. Die tafel het genesing. Die tafel het voorziening. Die tafel het een deurbraak. Die tafel het restauratie. Gee God prijs.